Ramanki is bezig om al te raken met hierdie toiletpapier en hy raak heeltemal mal. Ek weet nie wat aangaan met hom nie. Kyk al. Hy gaan ballistiek. Ek moet dit net met jou gedeel het, want dit is chaotic. Kom my. Ek weet nie nou wat aangaan met hom nie. Hy wil nou op my spring, maar ek gaan hom nie toelaat nie. Hy vriet heeltemal uit. Gaan speel alweer met jou papier. Kyk al, gat hy. Kyk al, gat hy mal. Kom mal raak hy. Hy raak heeltemal mal. Ek weet nie wat gaan met hom aan nie. Hy het een van die hartings. Hy het 'n probleem hoor. Hier gat hy, kom hy weer na my toe. Wat is dit? Sien? Nou wil hy sommer op my klim, hier gat hy weer. Ok, dis die einde.